Hallo almal en welkom by vandag se video. Ons gaan gesels oor die inligtingstelsel strategie driehoek en hoekom die belyning van 'n strategie met besigheids- en organisatoriese strategieë die sleutel is tot die bedryf van samehangende en effektiewe bedrywighede. Kom ons begin. Die driehoekmodel sluit besigheidsstrategie, organisatoriese strategie en 'n strategie in. Besigheidsstrategie stel doelwitte en mededingende rigting, terwyl organisatoriese strategie bring hulpbronne en prosesse in lyn om daardie doelwitte te ondersteun en verseker dat al drie effektief saamwerk. 'n Strategie belyn tegnologie met besigheids- en organisatoriese doelwitte om sinergie te skep. Byvoorbeeld, kosteleierskap kan die gebruik van is behels om prosesse te outomatiseer, terwyl 'n kliëntstrategie gebruik krim om die ervaring te verbeter. Dankie dat jy ons video oor die strategie driehoek gekyk het. Onthou, die belyning van besigheids-, organisatoriese en strategieë is die sleutel tot die bereiking van doeltreffendheid, integrasie en aanpasbaarheid in vandag se mededingende mark. Sien jou volgende keer.